Goeiedag en welkom by Oordenking en hierdie week gesels ons oor God se ekonomie, oor geld, oor finansies, oor dinge wat alledaags is. En is vreemd vir so lank, is dit 'n taboe ding in kerk. Jy kan nie in kerk oor geld praat nie en is dit bietjie sensitief raak en klink selfs 'n preek oor sonde soos nee, die ou praat oor geld. En gelukkig hier kan ons hieroor gesels. Ons kan bietjie saam daaroor dink. En geld is iets wat deel is van ons lewe. Dis God het vir ons ruilmiddels gegee. In die ou tyd was dit altyd kamele en diere en al sulke goed en ek is baie dankbaar. Dis nie meer die geval nie, want anders wat sou ons elke Sondag maak met al die kamele wat daar by die kerk kom staan en weet waar moet ons met hulle dan gaan? So ons is dankbaar vir geld, maar dis meer oor wat geld aan mense doen wat die probleem is. Vandag kyk ons bietjie verder aan na Jesus se ekonomie en ons kyk na die verhaal van die ryk jong man. En ek wil jou vra, luister met vars ore. Dit is 'n lang stuk en ek gaan hom lees en miskien moet jy met toe oë sit en net luister na wat God en die Heilige Gees vir jou wakker maak in 'n storie waarmee jy miskien baie bekend is. Ons lees saam Matteus 19 vers 16 tot 30. Daar het iemand na hom toe gekom en gesê, meneer, watter goeie daad moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Hy het vir hom gesê, waarom vra jy my uit oor wat goed is? Daar is net een wat goed is, maar as jy die ewige lewe wil ingaan, onderhou die gebooie. Watter gebooie bedoel jy? Het hy vir hom gevra. Jesus het gesê, dit, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie. Eer jou vader en jou moeder en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit alles het ek nagekom, het die jongman gesê, in watter opsig skiet ek nog tekort? Jesus het hom geantwoord, as jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings en gee die geld vir die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. Toe die jongman dit hoor, het hy bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Jesus het toe vir sy disippels gesê, dit verseker ek julle, 'n ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom. Ek stel dit nog sterker, dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom as vir 'n ryke om in die koninkryk van God te kom. Toe die disippels dit hoor, het hulle geweldig ontstel en het gesê, wie kan dan gered word? Jesus het reguit na hulle gekyk en gesê, vir mense is dit onmoontlik, maar vir God is alles moontlik. Toe sê Petrus vir hom, kyk, ons het alles verlaat en u gevolg, wat sal ons daarvoor kry? Jesus antwoord hulle, dit verseker ek julle, wanneer alles nuut gemaak word, as die seun van die mens op die koninklike troon sit, sal ook julle wat my gevolg het op 12 trone sit en oor die 12 stamme van Israel regeer. En elkeen wat ter wille van my naam afgesien het van die huise of broers of susters of vader of moeder of kinders of grond, sal 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe as erfenis kry. Maar baie wat eerste is, sal laaste wees. En wat laaste is, eerste. Wat hoor jy? Wat is die gedagte wat by jou opkom en in Jesus se ekonomie gaan dit oor wat jy vashou? Sien dadelik as ons hierdie stuk lees, dan dink ons, so jy mag nie geld en jy mag nie ryk wees nie. Die wat baie het, jy skof amper so, die stuk en die wat min het sê, ja, hulle moet vir ons gee. Hierdie gaan nie oor of jy mag ryk wees of nie mag ryk wees nie. Hierdie gaan nie oor of jy baie besittings mag hê of nie mag hê of nie moet hê nie. Hierdie gaan oor wat hou jy vas. Is dit wat jy vashou so sterk dat jy nie bereid is om Jesus te volg nie? Is jy bereid wanneer God het van jou vra om het te laat gaan, om het te laat gaan? Of sê jy nie, ek kan dit nie laat gaan nie. Sien ons getrouheid oor finansies, handel oor waar ons hart lê, waar ons skatte lê. As God vir jou baie gee, vertrou hy jou daarmee en hy sê, hoor jy bestuur dit goed, doen goed daarmee, woeker met dit, laat dit vrug dra. En as jy min het, sê hy, vertrou my, ek sal vir jou altyd genoeg gee, ek sal altyd vir jou gee wat jy nodig het vir elke dag. So hierdie gaan nie oor die hoeveelhede nie, het gaan oor wat die hoeveelhede aan jou doen. Want arm en ryk, baie en min kan precies dieselfde effek hê. So vandag die vraag, wat hou jy vas en wat hou jou vas? Watter deel van jou finansies is besig om jou dood te maak, wat jy nie ewige lewe kan kry nie? Of wat hou jou weg van God? Of jy skwaad van hom omdat jy baie het of min het? Of jy vergeet van hom omdat jy baie of min het? Wat ook al die geval is, wat gebeur met jou? As God het van jou vra wat op te gee of om meer te gee, sal jy dit kan doen. Of as hy vir jou vra om self die bietjie wat jy te gee, sal jy dit kan doen. En watter formaat ook al, of nou vir die kerk is of vir iemand, wat is dit? Andrew Murray skryf die volgende, hy sê, the world asks, what does a man own? Christ asks, how does he use it? En dis die geheim. Wat doen ons met geld en wat doen geld en finansies aan ons?
Dis nie sleg nie, dis nie ewel nie. Dis gebruik om te ruil en transaksies te vorm. Maar dit het al baie mense verskriklik seer gemaak. Sien geld, geld kan ons nie verander nie, maar dit verander, of dit verander mense baie keer. En dit behoort nie. Wat hoor jy vandag? Wat maak jy Heilige Gees binnen in jou wakker? Waar kry jy vrede? Waar kry jy rustigheid? Waar kry jy dankbaarheid? Of waar word jy geconfronteer en besef, sjo, ek voel te neergedruk, ek voel swaar. Miskien is daar iets daarin waar Heilige Gees vir jou wil wys. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons hierdie storie kan lees en met vars ore kan hoor. Heilige Gees, dankie dat die dinge vir ons uitlig. Dinge wat ons besef, oh, maar hier hou ek te veel vast. Daar, ek sit al my hoop op daai en op die volgende deal en daai en in plaas van die. Dankie dat ons vandag jy ook kan loof en prys vir dit wat jy vir ons gee. Dat jy vir ons genoeg gee altyd om deur te kom. Dat jy vir ons genoeg gee om meer as net genoeg te hê en dat jy altyd 'n getroue God is, dat jy kinders nie in die steek laat nie. Dankie dat ons jy vandag daarvoor kan loof en prys. Mag ons vandag net in eerlike gesprekke met jy staan. Mag ons ons finansies voor jy oop lê, jy weet reeds waar aan gaan, maar mag ons ook werklik eerlik wees oor hoe ons dit hanteer en waar ons dit spandeer. Ek bid dit en ek vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en spandeer tyd hierop. Vra die Here, Here wys my, waar is ek in hierdie verhaal? Ons kuier môre weer. Totsiens.